So ek het nou net vir myself gesê, hierdie jaar is 'n nuwe jaar. Ek gaan my content gaan ek meer ernstig opvat en ek begin van vandag af. Dit is die eerste Sondag van 2026 en ek gaan vandag 'n Sondag bord kook. So kom help my en sien wat maak ek vir Sondag ete. Okay guys, so sover het ek nou my uie gesny en ek het my green peppers gesny en ek gaan nou my vleisie fry. Ek kom van die plaas af en as jy van die plaas af kom, dan gaan jy weet. Daai skaapvleis met 'n bietjie sout en swart peper. Ek gaan maar nou asseblief. Gonna Kos. Okay guys, so my hoender is nou besig om te braai en terwyl my hoender nog braai, gaan ek solank my aartappelslaai aan mekaar sit. Die aartappels het ek al reeds voor die tyd lekker gekook, so hulle is lekker gekook. Jou familie moet lekker eet, obviously. Veral my man, hy kom uit die werk uit en dit is 'n Sondagmiddag, so hy verdien 'n bord kos. Verskoon my tog vir hoe ek lyk, want dit is hoe ek lyk op 'n Sondagnamiddag as ek by die huis is heeldag saam met my kinders. En dan moet ek nog leer. Ek moet sê, dit is my eerste keer wat ek 'n kookvideo gaan maak en ek is nogal super excited om te sien wat die eindresult gaan wees van die video. Ek het vir myself gesê, hierdie jaar gaan ek regtig waar effort insit met my content. So my Sunday lunch is basically net 'n savory rice met aartappelslaai en 'n stukkie roast hoender. As al my kinders is baie mal oor savory rice, hulle is baie lief vir rice met ietsie souterig daarbey. So toe dink ek laat ek maar 'n savory rice maak en hulle favourite is aartappelslaai. Hulle is baie lief vir aartappelslaai en dan ook hoender. So dit is wat ek meeste van die tyd kook op 'n Sondag. En dan ook gaan ek vir hulle agterna, wanneer hulle klaar geëet het, gaan hulle miskien nou, gaan ek 'n can oopmaak met beet, dan sal ons die beet so eet. Maar hulle gaan dit nie eet as dit in hulle borde is. Ek weet nie wat die verskil is nie, maar dit is maar hoe my kinders is. Ek weet nie hoe jou kinders is nie. So dan eet ons dit so. Maar moenie laat hy plak in is nie. Has fallen to 31 beats per minute.